Ons teksvers volgende is 1 Tessalonisense 5 van vers 18. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. As goeie goed met ons gebeur, is het voor ons makkelijker om somtijds dankbaar te wees. As Henry Nouwen die katholieke geestelike skryf oor dankbaarheid, herinner hy ons dat dankbaarheid eintlik 'n lewenshouding is, 'n dissipline om elke dag te erken dat alles wat ek is en wat ek het aan my gegee word as 'n gawe van liefde wat gevier moet word. Maar om so na die lewe te kyk en dit met dankbaarheid te ontvang, is nie vir ons almal altyd maklik nie. As die harde kant van die lewe aan ons skuur, voel dit nie altyd soos 'n gawe nie en kan ons laat twyfel aan God se liefde. Ek dink die kuns van die lewe is dan om te doen dit waarna Paulus ons uitnooi, om in alle omstandighede nog steeds dankbaar te wees vir dit wat God aan ons skenk. En dit omdat ons steeds die groot onsigbare misterie bly glo dat daar 'n God is wat oor ons waak. 'n God wat na ons omsien. Ook dat hierdie God, soos die Duitse teoloog Helmut Thielicke dit eenmaal gestel het, hoër gedagtes oor ons lewe koester, wat ons vanuit ons aardse perspektief en verwagtinge nie altyd kan verstaan nie. En sodat ons op 'n dag kan ontdek dat ook die slegte en swaar in ons lewe ten goeie gekeer is. Dat ons sal ervaar dit wat broer Roger van die Thaisee gemeenskap van vertel, that in the same wound where the pain of anxiety festers, the energy for loving is also born. Sodat ons ook vir ons wonde dankbaar kan begin raak. Miskien selfs nog meer as vir al die goeie dinge wat ons besit. So mag ons hierdie dissipline bly inoefen om in alle omstandighede en vir alle dinge dankbaar te bly teenoor God.